Ons woon nou so bykans 25 jaar op Leeupoort en ons kan die Here nie genoeg dankie sê dat hy ons hierheen gebring het, dat ons laaste jare hier kan deurbring nie, hier in die voorhof van die hemel. Toe ons hier gekom het, het ons natuurlik dadelik ingeskakel by Koedoeskop Gemeenskapskerk, waar ons sommer baie gou geestelike tuiste gevind het. Nou ja, finansies is altyd maar 'n probleem in 'n kerk en ons het gehoor dat die gemeente nie meer 'n leraar kan bekostig nie. Nou ja, dis 25 jaar later en ons het nog elke Sondag 'n leraar op die kansel. Ons weet mos die Here hou sy kerk in stand. Maar die wonder is die saal wat daar op Koedoeskop gebou is. Egpaar het 'n skenking van, ek praat onder korreksie, ek dink dit was so 700 000 gegee vir die doel om 'n muur van herinnering op te rig. Nou die gedagte was nie baie populêr by die gemeente nie. Daar was nie eintlik baie entoesiasme oor die muur nie. Die kerkraad het wel begin kwotasies kry, maar vir een of ander rede het dit net nooit gerealiseer nie. Nou die eggenoot van die skenkerspaar het toe op 'n stadium gesterf en sy weduwee het gesê ons kan die geld maar vir enigiets gebruik. Dit is toe die saal begin tot stand kom het. En dit is net ongelooflik, die skenkings wat ingekom het. Mannekrag, arbeid, toerusting, die samewerking. Dit was net wonderlik om te beleef. En daar staan die saal vandag. Was nie nodig om 'n lening aan te gaan nie, want ons aanbid 'n God van wonders.